Lamchamps wil graag die volgende borge bedank. Welkom terug by Lamchamps, ons soek na die beste lamsvleis in Pretoria. Vandag is ons hier op Hendrik se plaas, Leeufontein, Vallei. Ja. Nou daai, skus. Hier is so baie waters, kanale, fonteine. Julle sukkel nie seker met water nie. Nee, ons is baie dankbaar hier. Goeie reën gehad, die dam is vol, hy loop lekker oor vir nee. En met wat boer julle? En die skape natuurlik. Ja, ons het skape, die bosvelders en dan het ons tafeldruiwe wat ons primêre inkomste is. Bosvelders. Ja, bosvelders. Is dit die skaap? Dis die skaap. Ek het nog nie daarvan gehoor nie, maar ons sal seker later daarvan. Ons sal albei kom. Hendrik, wat maak jy vir ons vandag? Ofwel, jy maak vir ons baie goed, maar wat is die eerste ding? Ek dink ons gaan vandag begin met 'n lekker lamsrib. Ja. Dis nou vir daai lekker dae wat ons baie tyd het en lekker rustig wil wees. Ons gaan nou net lekker smeer met 'n olietjie en 'n bietjie lekker spesery. Ja. En dan gaan ons om daar buite op 'n graaf hang, wat my goeie vriend vir my gebou het lankal terug toe ons studente was. So jylle sal sien, het is 'n lekker tydsame dingiekie. Maar dit is nou nie, dit is nie een ingewikkelde ding nie. Nee, het is lekker makkelijk. Dit is maar olie in Bosveld spisserij. Ja, dan gaan ons daar net lekker spisserij, lekker lemmiekie wat ons ook gaan oorgooi, skaapwerk lekker met die lemmiekies en die suurlemoen, laat hy net bietjie die vet breek. Ons mooi. Bosvelders is lief al voor om 'n A4 vet te word. Hierheen waarom nie so vet. A A4? Ja, ek was laas jaar by Lamb Champs, was ek die enigste skaap daar, wat A4 was, maar ek sien daarom het hulle nie so streng daarna gekyk nie. Wel, julle gaan hierdie jaar weer. Ja, ons gaan definitief weer. Is die skaap al groot? So, ja, dit is, sy naam is Mouser. Mouser staan aan die ander kant. Ek laat hom nou 'n bietjie in die veld werk. Hy het baie goed geleer laas jaar. Ja. Laas jaar het 'n merino nou gewen. En ek en my groot vriend Tiaan het nou oor die merino gepraat. En hy sê as omdat 'n merino so lank vat om groot te word, het hy lang tyd om te wei. So Mouser druk ek ook nou dat hy maar lekker stadig haar in die druiwe loop. Hy stans op die prime. Dat hy maar bietjie daar eet en smaak kry. En mooi. En dan sal ons om... Wel, weet wat terwyl ons nou praat oor rasse, merino's en goeters? Hierdie nietskepping van jou, die bosvelderskaal. Ja. Ek dink, kom ons snij gauw na die insetsel wat François met Hendrik gaan praat in die veld, wat is eigenlijk op die berg. Op die berg. Oor hierdie gehaarde skape van hom. Sien ons julle net daarna. Ons is hier so 15 kilo's buiten Groblersdal, saam met Hendrik hier van Leeuvallei boerderij. Hendrik, sê bykie vir my, wat se type skaap is dit wat jy hiermee in die bosveld boer? Ja, Fransjo, ons het die bosvelde ras begin. Dit is nou nog nie een geregistreerde ras op stamboek en goed nie. Hulle is nou nog bezig met al die toetse en die studies en al die goed om, maar ons wil hom graag een geregistreerde ras kry. So ja, die bosvelder het ons agtergekom, ons ook graag met skape boer, maar in Groblersdal aard niks nie. So, maar hoekom aard niks hier so nie? Ja, Groblersdal is maar baie harde wêreld hier, so vooral vir skaap, omdat dit kan baie nat word. Die hardwater is regtig baie groot, wat ons al gekry het van hier af na die vorige plaas waar daar ook bosvelders was, net om hulle hier naartoe te skuif, het hulle weer hardwater gekry, so as verskillende stringe hardwater wat jy kry. So dit maak het 'n baie moeilike area. Die ander ding is, ons het al ander traditionele rasse geprobeer hier, en dit het nie vir ons gewerk nie. En soos julle weet, seker by al die ander skaapboere wat julle kom, is daar is goeie geld te maak in skape. Dit is 'n lekker vinnige omset. En een mens moet maar vee hee met die banke wat nie veel geld geen is, het altijd lekker om een bankie te hee. So toe ons gaan kyk na wat kan werk. As een mens nou kyk hier boe uit Afrika, het my hele Difikane, het al die swart stamme ook maar met hulle skape afgetoer. Ons ken Afrika en sy subtropiese klimate en al die goed wat hulle afgekom het. So daar is baie siektes gewees. En die skaap het maar net aangegaan. En so hulle het ook nie rarig na die skape gekyk nie, as hy vrek is hy nou maar vrek. En so het die mense een geharde pedi skaap gekry. Pedi skaap? Pedi, ja. Dit is een inheemse ras, wat dan nou hier uit Afrika ontstaan het. Ek het toen nou begin met pedies, en ek het gesien, hulle doen goed, en hulle
Dis rarig, hy lam nou binnen een maand weer by die ram gevat. So dit is een baie productieve skaap, baie klein bouvorm. En rare gehaard, hy het een lekker vet stert, so van in droogte toestande het hy baie vet reserves, hy kan sy lam groot maak, maar omdat hy een klein ram is, is sy lam ook baie klein. En daar is nie rare vleiswaarde dan aan nie. So toet ons gesê, goed, hoe gaan ons die ramme, of die ramme wat ons op die mark bietjie groter maak? Toet ons gaan kyk na wat koort ons in die pedi. Toet ons gaan kyk na die dorpers, ek hou baie van die dorper, is lekker groot vleiskaap, en hy kan lekker kilogramme opsit, en jy kan hom lekker vinniger speen. Saam met dit het ons gaan kyk na die van rooi, soos wat allemaal nou weet, die van rooi ook lekker vetskap, lekker groot raam, en baie goeie melk wat die moeder het. So het ons toe dan nou, is die ideale bosvelder, 50% pedi, 25% dorper, en dan 25% van rooi. Maar jy moet ook die skaap boer wat pas by jou area. Wat ek hier doen en wat iemand op Tabazimbi doen is nie dieselfde of iemand in Pretoria nie. En daarom het ek weer hier by my gesien, ons het nou tot en met December 500 mm reën gehad, wat baie baie hoog was vir ons area. En die meer van rooi type het baie swaar gekry, het baie longontstekings gekry, het baie gestres en goed en kondisie verloor en ons het bietjie goed verloor daar. En my dorpers het weer bietjie beter gedoen. Die meer suiwer goed het dit glad nie gemaak nie. So moet die mens nou maar so uitvind wat werk vir jou boerdery. Elke ou moet gaan kyk hoe kan hy sy boerdery optimaal benut. En dit is dan nou wat ons met die bosvelders gedoen het. Ons is nou al daar, hier by Boela het hy nou al so 1000 ooie. En ons doen nou al baie meer intensief. Yes. So ons skryf hoe hom Daan van die dorper genootskap en hy kom help ons met die skape klas. So hy sal vir ons sê, ja, daai een is baie pedi, kom ons sit daar bietjie dorper by. Okay. Of daai een is al baie dorper, kom ons sit bietjie van rooi by. Yeah. Of daar is 'n tipe 5 of 'n elite bosvelder ooi, kom ons gee vir daai bosvelder ram. Okay. So speel ons maar rond tot ons die regte ding kry. Ons maak maar nog baie foute, dit is nog 'n baie jong ras, maar ons begin al baie resultate te kry. Ons het nou na al die nat toestande en die vrotpoetjies en al die goed uitgesorteer is, het ons sommer so vinnige vuur verloor met mambas. So, die is rarige geharde skaap, maar jy moet maar net aangaan. En hy wei, die lekker ding is, hy eet sekere tyd van die jaar en sy sien by die rooibos het hulle die baas geëet. So dan wys het hy kort weer dit en dan eet hy pele en hy is in die sekelbos. En die probleme met die vrotpoetjies wat ons gekry het is omdat het so nat was. Het was rarig nat en groen. Die son het ons nou alweer bietjie gebrand. Ek kan sien die veld bietjie valer. Is dan sien die kloutjies sag en dan steek hier die harde sekelbos dorings in. So dit is nie so erg nie, en dan het ons het nou maar uitgetrek en behandel, maar as jy nie aandag aan het gee nie, dan stres die dier maar, en sy kry nie al die voeding en die goed wat sy moet kry nie. So, ek hoor jy sê, jy sien diefstal op hierdie plaas nie. Wat is die ander dinge wat jy so pla, behalwe die mambas? Nee, dan sit maar die hardwater. Ja, dit is maar al wat ons hier pla. Maar, soos wat Boela ook vir my sê, is die mees gehardste skaap in die land wat jy hier groep. Ja, hierdie is rarig die gehardste skaap. Ons sê ook, wanneer jy skaap by ons koop, waarborg ons om vir 60 dae dat hy nie so vrek van hardwater. So nee, dit is maar al hoe ons die goeders kan aan die lewe hou. Nee, dankie Hendrik. Ons sien dan uit om te kyk wat Meyer hulle maak met hierdie skaap daar op die braaivleisvuure. Goed, ons om hierdie bosveldse Griekse vryf. So vryf hierop, lekker mild. Ok, en hoe kan ek vir langs sout? Ja, jy kan sout, ons weet Meyer hou baie van sout. Oh, ek hou van sout. Mooi lekker. Dan gaan ons lekker hierdie kant ook lekker gooi. Ja, hy gaan nou bestaan. Kom jy van die kant af. Die kant om, want het is lekker veel hier vir my vrou. Dit is haar ginsling stokperkie. Wat om skoon te maak? Ja, sy gaan nie kyk nie. Jy mag dat bietjie pak slaag kry daar oor. Een mes vir ons kry. Nou moet ek vir jou sê, ons was in een baie kombuis, maar hier is zeker die mooiste kombuis vir ons was. Dis dankzij my vrou. En hekies, en kyk, het julle gesien, die dierpot, ek kan nie sy naam sê nie. Maar as een boer vooruit boer, het hy so'n pot. Ja, daar was die tyd wat het goed gegaan het, net boer. Yes.
Ok, Hendrik, so as hy nou klaar is, gaan hy jy gaan sê nou, graaf toe. Hy gaan graaf toe. En jy het die idee van 'n graaf gekry waar? Nee, dit is nou maar my ou vriend Retief, hy het daarvan gehou om so te eksperimenteer en snaakse goedjies te doen. En ons eerste ding wat ons op hom gaar gemaak het was 'n nyala blad wat ons so laat hang het. So, ek is baie nieuwsgierig om te sien hoe lyk hierdie graaf, dit is seker nie 'n gewone graaf nie. Nee, dit is 'n skopgraaf wat ons by die koöperasie gekoop het en toe net bietjie aangepas het. Nou kom ons gaan kyk hoe lyk hy. Gryp jy daai ding en dan sê jy, nou moet jy sommer net so 'n stukkie draad en tang het 'n boer mos altyd sommer net 'n stukkie draad vat. En dan gaat blou draad, bindraad. Nee, hier is 'n lekker fris stuk blou draad. Mooi. Sê, nou sê, kom ons gaan doen dit. Nou sê, dan skuif ons hom nou so nader. Dit is nou 'n unieke manier om 'n rib gaar te maak. Ek mense kan nou dink daai aardappeltjies raak nou gaar en daai vet wat drup binne in die graaf in. So dis baie lekker. Goed en dan welkom by ons insetsel Feite Vrydag. Ons neem weer op 'n Vrydag op. Ek wil vandag vir jou vra, julle is hier tussen die kanale, kanaalbaber. Is dit 'n mite of is dit 'n feit? Bestaan daar so iets? Is 'n lekker baber. Maar is hy eetbaar, is dit 'n groot... Waarom sal mens iemand 'n kanaalbaber noem? Kyk, 'n kanaalbaber is 'n baie interessante en is 'n lekker ding. Ek dink ons moet gou-gou 'n tube opblaas en sit ons jou in die kanaal. Dan kyk jy of jy die kanaalbaber kan kry. Ons het 'n lekker tube hier agter by die stoor. En dis die einde van Feite Vrydag. Terug aan die kospotte. Nou ja, die rib hang. Jy het nou die heel oggend gestaan in kerf van hierdie mens noem hierdie 'n French cut, 'n Franse snit. Jy het nou heel oggend gestaan in kerf hier met jou saai knipmes. En die beste is jy moet maar klein mesie daarby saai kry. Kan jy hom mooi klein fyn uitwerk. En jy het dit self gedoen hierdie? Ja, dit is ons hoekom ons hier is. O, nee goed. Net nadat die skape uitgejaag is. Goed, dan gaan ons maar weer selfde. Ja, so hier is die Bosveld Lemon Braai Spice. Ja, gaan hom net lekker. Ons gaan bietjie kyk hoe maak hy hom. Lekker rooi. Dis maar is lekker, daar is koriander saaitjies in. Daar's roosmaryn in. So jy doen nou nie ook weer eens. Dit is weet as mense nou braai op die plaas doen jy nou nie. Jy's nie 'n 5-ster restaurant nie. Jy hoef nie allerhande goeders in te gooi wat mooi lyk nie. Nee, dit moet ons nou net lekker proe. Ja. En dit moet lekker vir almal wees wat hier is en dit moet gesellig wees. Ja. Dis ons maar waar dit gaan. Ok, nou die metode, jy het nou gesê, ons gaan dit op 'n ketel braai doen. Ja. Sê net min of meer, hoe gaan jy dit doen? Ja, ons gaan dit nou lekker op die ketel braai sit. Ons gaan net eers bietjie op die kole gaan een kant wees, dan gaan ons dit net lekker daar bietjie sit, laat die vet kant onder is, dat net lekker bietjie vet uitbraai en bietjie geure inkry. En dan gaan ons hulle lekker in die middel pak. Dis hoekom ons hierdie Franse French cut. Maar dis dan nou weg van die kole af. Dis die kole gaan hulle is weer ja. In die weerskant en dan gaan ons hom lekker daar los. Vir so 2 ure. Hoe warm? So 2 grade koeler as wat vandag is. So dis baie warm. Goed. Nee, ek dink dit gaan fantasties werk. En dan is dit die hele resep. Dit is eintlik baie maklik. Ja. So jou grootste probleem as jy hierdie by die huis wil maak is om hierdie bene so mooi te slaan. Ek is seker daai slaghuise daar in die stad, as jylle vir jylle slagter mooi vra, sal hy het vir. Ja, maar onthou, jy betaal R400 een kilogram, en dan betaal jy R500 een kilogram, as nou dit. Ja, dis beter dat jylle direct by die boer koop. Daar sy Hendrik. Ook moet jylle die boer bietjie bel, en vir hom vra om vir jylle so te sny. Ek sal vir jylle die boere wat dit kan doen, sy nommer stuur, as jy bietjie besig raai. Kan mense jou kontak op wat sy telefoonnommer? Ja, nou is ek in die moeilik. Ja, kom ons gaan sit hierdie goeders op. Allee. En dan daarna het jy nog iets wat jy gaan maak. Ja, ons gaan nog, ons het ons heel dag tyd. Vir jy sê jy hele skaap, van voor tot achter voorbereid. In klein stukkies. Fantasties, mal daar oor. Ja, dan sit ons nou net daar oor, as somme dadelik, hoe gaan die vetjies? Verbruin ons hulle nou lekker. Ja, nou, lekker mooi. Jy
sien hoe mooi lyk daai joutjie. Wat so. Al kom ons hulle nie daar lekker mekaar in. Hekies lyk soos 'n skram. Goed, so die ribbang. Die skramskaap is in die ketelbraai. Ja, hy is daar besig om te veg. Wat is daai? Hierso het ek nou gisteraand gegaan en gedink, julle gaan honger wees as ons nou so baie gepraat het, dat ons nou 'n klein voorgeregie moet maak. So toe het ek gegaan en ek het die skaapstertjies in die drukkoker gesit. Ja. Met 'n lekker lamstok, bietjie suurlemoen en woestersaus. En net vir 10 minute in die drukkoker. Hey, kom ons kyk. Agtergekom as jy 'n bietjie langer insit, dan val die vleis van die bietjie. Nou, jy wil hierdie nou nog gaan braai ook. Ons gaan hom nou braai, ja. Goed. So dan het ek hom ingelê in 'n lekker peri-peri sousie oor nag, lekker gemarineer. Net 10 minute dan, want ek het nou in die verlede om langer ingesit in die drukkoker en dan val hy vir my van die been af. Mm. Ek kry hy nie lekker. Ja. So ek het hom net laat hy net bietjie sag is en dan gaan ons hom nou lekker braai. Soos sommer net gewoonlik braai. Soos die mense choppie braai. Choppie, choppie. Okay, nou, as jy gedink het ons is klaar, ons is nie. Want, Hendrik, wat is hierin? Ja, soos jy weet, almal sê altyd sy ma maak 'n skaapbout in die oond gaar en kan twee skaapboude gaar maak. Die probleem is, wat ons skaapboere sien is, die mense koop boute net vir spesiale geleenthede en dan ook vir Kersfees. En weet nie wat om die res van die tyd te doen nie. So ons het die bout geontbeen en dan het ek hom gisteraand in balsamiese asyn ingelê met daai mint jelly wat 'n mens kry. Ja, ja. Lekker so. Nie is baie mooi. Gaan hom in 'n toeknyprooster sit as die kolle reg is. Dan gaan ons hom net lekker kort draai. Nou, hy is nou lekker dik, so is dit nou stadige hitte of eet julle nou maar die goed ook medium rare? Nee, jy draai hom net die hele tyd lekker. En jy maak jy skaap moet nie te gaar wees, nee. Ja. Ons moet daarom nog iets aan op. Ja, dis nou 'n ding wat ek nou onlangs begin vra het vir almal op Lamb Champs. Weet die Franse eet die goed rou. Ja. Hulle moet basies net 'n kleertjie. Ons Suid-Afrikaners kom heeltemal oorgaar. Ja, en ek dink ons behandel die skaap verkeerd. Ja. Ek dink ons moet hom 'n kans gee. Soos jou beestvleis en al die goed. Dat nou dis tog waar die sappe en ja. Sous en die lekkerheid is. Nou ja, kom ons gaan sit dit op dan. Goed dan. Ek sal hier vat. Lamb Champs wil graag die volgende borge bedank.